Goeiedag, ek hoop dat het goed gaan. Van my kant af wil ek vir elkeen van julle 'n baie geseënde paasfeest toewens en ek hoop regtig dat het 'n mooi paasnaweek mag wees vir elkeen van julle. Kom ons maak die oë toe dan, bid ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons weet dat U alleen is God. En dankie met hierdie paasnaweek dat ons herinner word aan die ongelooflike groot daad wat U vir elkeen van ons gedoen het. Deur die eie seun vir ons sondes aan die kruis te laat sterf. Hemelse Vader, daarom bid ons ook, dat wanneer ons vandag uit die woord uit saam lees, dat daar definitief iets vir ons sal by mekaar kom, oor paasfees en die betekenis daarvan, en dit wat ons ook daaruit moet onthou en herinner word aan. Wil U asseblief dan vir ons seën, as ons uit die woord uit lees, en met ons kom praat. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Wanneer ons dink aan Goeie Vrydag en die kruisiging en Jesus wat vir ons aan die kruis gesterf het, dan is dit amper vanselfsprekend dat mens ook sal dink aan die pyn en die lyding wat Jesus deurgemaak het toe hy daar aan die kruis gehang het. Met Goeie Vrydag word ons herinner dat dit het vir die Here iets gekos om vir ons sondes te betaal aan die kruis. Nou terselfdertyd herinner hierdie seerkry van Jesus in die kruis ook vir my van ons eie seerkry en ons pyn en ons lyding wat ons ook soms in die lewe ervaar. Want lyding en pyn is eintlik maar deel van ons lewens. Ons kan eenvoudig nie daarvan af wegkom nie. Gebrokenheid is 'n woord wat my die afgelope tyd verskriklik baie opval. Dit voel vir my dit kom in gesprekke na vore, dit kom in boodskappe wat mense deel na vore en in boeke of artikels wat ek lees, kom het na vore. Hierdie woord gebrokenheid staan vir my verskriklik baie uit. Nou, 'n vriend van my het onlangs hierdie mooi ding aangehaal en gedeel ook oor gebrokenheid en 'n mooi voorbeeld daarmee saam verduidelik. En 'n tekst wat hy toe aanhaal kom uit Lukas 17, die eerste gedeelte daarvan uit vers 1 uit, waar Jesus met sy disippels dan praat en dan sê Jesus vir hulle, dit is onvermydelik dat die struikelblokke kom. En hierdie struikelblokke het nie noodwendig net te doen met temptasies in ons lewe wat maak dat ons struikel en die verkeerde dinge doen nie, maar dit het ook te doen met moeilike omstandighede in ons lewe wat vir ons voel ons word moeg en moedeloos en ons wil eintlik opgee, ons weet nie hoe om vorentoe te gaan nie. En dit laat 'n soort van struikel in die lewe, maar soms ook in ons geloof in die Here natuurlik dan. 'n Mooi voorbeeld wat hy dan noem is om te sê, as ons op 'n boot op die water is, is dit vir meeste van ons lekker. En ons gee glad nie om as daar 'n paar klein golfies is en die boot dobber so klein bietjie rond daarson nie. Maar waarvan ons nie hou nie, is wanneer die storms kom en wanneer daar groot golwe is en daar's wind en dis 'n ongemaklike situasie, want dan wil ons kant toe en ons wil uit hierdie boot uitklim. En soms voel dit so vir ons in die lewe ook. Dit is vir ons lekker wanneer dit goed gaan. En klein golfies plaas nie baie nie, maar die groot golwe en die storms is nie vir ons lekker nie. En dit laat my net weer eens besef dat die storms tref almal van ons. Ons kan nie eenvoudig nie daarvan af wegkom nie, ons is nie gevrywaar daarteen nie. Dit kan ons almal ook dan tref. Maar daar leer die Here ook vir ons dat ons swaar kry en ons gebrokenheid het nie die laaste of die finale sê in ons lewe nie. Dit is veel eerder deel van die proses wat die Here gebruik om vir ons sterker te maak ook in die lewe. Maar die vraag is natuurlik, waar gaan soek ons die hulp hiervoor? Gaan soek ons dit by die Here of gaan soek ons dit op ander plekke, sodat ons sterk kan staan en ook kan deur hierdie storms kom in ons lewens? Nou, Goeie Vrydag behoort vir ons te herinner dat daar kosbare waarde in Jesus se kruisiging en sy seerkry en sy pyn ook vir ons is, wanneer ons hierdie seerkry en pyn ervaar. Dit behoort vir gelowiges nuwe hoop in ons lewens dan te gee. Want wanneer ons na die kruisiging van Jesus kyk, sien ons dat gebrokenheid en die dood beslis nie die laaste sê het nie. Maar dat God se oorwinning oor die dood en die hoop wat ons daaruit kry op nuwe lewe, dat dit vir ons veel eerder moet herinner dat God het die laaste sê in ons lewens. Nou hoor dan wat skryf Paulus in Romeine 5
van vers 1 tot vers 11. Daar staan, God het ons dan een vry gesprek dier dat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, dier ons Heere Jesus Christus. Dier hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vaststaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlijkheid van God. Dit is echter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir die goddeloses gesterwe. Een mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, toch vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangezien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster, dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangezien ons, toe ons nog vijande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan het soveel vaster, dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Paulus sê 'n interessante dingie. Hy sê dat ons magteloos is en hy sê ook dat ons sondaars is, of was eintlik gebore is met die sonde. En dan sal ons eintlik kan sê dat ons, as mens hierdie twee by mekaar sou voeg, sou ons miskien kon sê dat ons is magtelose sondaars gewees, eens op 'n tyd in ons lewens. Magteloos herinner ons dat ons nie altyd so in beheer is van 'n situasie soos wat ons graag sal wil wees nie. En in hierdie geval is mens eintlik magteloos of nie in beheer van ons redding nie. Al die mense het verskriklik hard probeer om reg te leef, wel dalk nie almal nie, maar 'n klomp mense het probeer om reg te leef en op so 'n manier hulle redding te verseker. Maar eintlik was hulle magteloos gewees, want hulle het dit eenvoudig nie reg gekry nie. Hulle was uitgelewer aan God se oordeel oor hulle lewens. Die term sondaar hoef ons eintlik nie veel eers oor te praat nie. Ons weet dat ons met sonde gebore is en ons weet dat ons almal stry maar om die regte ding te probeer doen en dat ons tog soms ook die verkeerde dinge doen. Paulus en die ander mense van die Bybelse tyd het presies met dieselfde dinge geworstel en ook gestry. En Jesus sterf juis vir hierdie soort mense. Nie vir sy vriende naby hom, of net sy familie, of mense wat net reg gekry het om reg te leef nie. Nee, inteendeel, Jesus sterf vir die magtelose sondaars, wat het juis nie reg gekry het om reg te leef nie. En dan hoor ons dit ook daar in vers 8 van Romeine 5, dit sê, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. So kom ons som hierdie gebeurtenis in kort so klein bietjie op. Dit sê, mense was magtelose sondaars gewees, wat deur God geoordeel moes word vir hulle dade en vir hulle lewens. In hierdie tyd kom Jesus en sterf juis vir hierdie magtelose sondaars. En dit is eintlik elkeen van ons ook. Die wat glo dat Jesus vir hulle gesterf het en wat aanvaar dat hy vir hulle lewens gesterf het en dat dit vir hulle genoeg is en vir hulle in hulle lewens waar is. Hulle word vrygespreek deur God. En hierdie vryspraak bring vrede tussen mense en God, tussen ons en God deur die Here Jesus Christus. En dit is absolute genade wat ons verniet van God ontvang. Ons het dit nie verdien nie. Nou is die vraag, is dit eenvoudig waar het stop? Is dit nou waar ons kan sê, nou sit ons terug in die lewe, en nou sit ons lekker op die bank en wag maar net dat die rest van ons lewe verby gaan, tot God eendag besluit om ons te kom haal en dat ons nie meer hier op aarde hoef te woon nie. En die antwoord is nee. Wees gewaarsku,
want die storms en die struikelbokke gaan kom. Want Paulus skryf ook die volgende daar in vers, van vers 3 af. Dit sê, dit is echter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaar kry. So ons nou op hierdie punt kon sê, wow Paulus, wag. Ons verheug nie regtig waar ons self daar nie. Hoekom skryf jy dit? Hoor mooi wat sê, ons verheug ons ook in die swaar kry. Want ons weet, swaar kry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestoor deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Swaar kry kweek volharding. Dit leer ons om nie op te gee nie, maar om juist aan te hou. Ons sal die voorbeeld van 'n atleet ook kon gebruik om te sê, wanneer 'n atleet oefen, dan kry hierdie atleet swaar wanneer hy of sy oefen. Want oefening is nie altyd lekker of eenvoudig makkelijk nie. Maar die atleet gee nie op nie. Want die atleet weet dat wanneer hy aanhou, dan kweek dit volharding. Dit maak hom beter in dit wat hy doen. Volharding kweek egtheid van geloof. Hierdie egtheid sou ons ook kon vertaal as opregtheid. Waaroor gaan het rarig waar hier? As ons weer denk aan die atleet, dan besef ons dat volharding vir 'n atleet wanneer hy oefen, kweek ook egtheid of opregtheid op die einde van die dag. Iemand wat nie opreg 'n atleet wil wees nie, gaan op die einde van die dag opgee. Maar wanneer hierdie atleet volhard in die oefening en aanhou, dan word dit regtig waar sy lewenspassie. En besef hy waarvoor hy oefen en hoekom hy ook aanhou om dit te doen. En dan, egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop herinner ons om nooit ooit op te gee nie, maar altyd te verwag dat God gaan die uitkoms gee, al neem dit soms langer as wat ons sou wou hê. Ons hoop soms in tye van gebrokenheid, in tye van pyn en van lyding op 'n uitkoms. Maar egtheid van ons geloof herinner ons dat ons nooit ooit hoef op te hou hoop nie, want God sal op die regte tyd 'n uitkoms gee. So hierdie proses maak ons volwasse in ons lewens, maar het maak ons beslis ook volwasse in ons geloof. En dan onthou ons weer hoe Jesus daardie aand voordat hy gekruisig is in die tuin gebid het en vir sy Vader gevra het, as dit U wil is, laat hierdie lydensbeker van my af verbygaan of by my verbygaan. Want hy was doods benoud geweest. Hy was bang geweest vir dit wat sou voorlê. Maar dan sê hy ook, nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Hoekom? Omdat Jesus opreg was in dit wat hy gedoen het. Omdat hy geweet het sy Vader sal op die einde van die dag sy wil laat geskied. So Jesus se lyding herinner ons dan aan die hoop wat daar gekom het deur die kruisiging vir elkeen van ons. En hierdie hoop bring vir ons ook nuwe hoop in die lewe vir almal. Die lyding en die gebrokenheid moet ons herinner aan die hoop wat daar steeds is. En die hoop herinner ons dat lyding en gebrokenheid nie die finale sê in ons lewens het nie, maar God het die laaste sê. Die swaar kry leer vir ons dat God, die swaar kry leer God vir ons om altyd te volhard. En hierdie aanhou volharding bring vir ons egtheid binne in ons. En die opregtheid binne in ons maak dat ons geloof sterk en opreg sal wees. En dit maak dat ons hoop in God altyd sterker sal wees vir die uitkomste wat hy sal gee. Elke storm wat ons in ons lewe ervaar, moet ons herinner word dat ons moet dit saam met God aanpak. En wanneer ons dit saam met God aanpak, dan maak dit ons elke keer ook sterker in ons lewe en ook in ons geloof. Maar dit maak ons nie net sterker in hierdie storm nie. Dit maak ons ook in besonder kalmer wanneer die volgende storm in ons lewe kom. Want ons weet dat ons vertroue in God en ons geloof in hom sal nie teleurgestel word nie. God
sal vir ons hierdeur ook dra, en hy sal die uitkoms gee. Mag Jesus' kruisiging, wat ons vandaag vier op hierdie Goeie Vrydag, vir jou opnuut daardie hoop ook in jou leven gee in tye van storms. Vandaag in die kerk hou ons ook saam nagmaal, en die nagmaal, of deur die nagmaal word ons herinner dat Jesus' lichaam is vir ons gebreek. Dis die teken van die brood wat ons ook dan het. En die wijn herinner ons dat Jesus' bloed vir ons gevloei het aan die kruis, toe ons nog magtelose sondaars was. En gesamentlik herinner die brood en die wijn dan vir ons aan die hoop wat daar vir elkeen van ons gekom het, deur Jesus' kruisiging, toe hy vir ons gesterf het. En mag jy dit in besonder onthou, en mag jy in besonder ook die hoop ervaar in jou leven. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U U Seun vir ons gestuur het om te sterf aan die kruis in tye waar het vir hom so bitterlik moeilik was. In die aand voor die kruisiging hoe hy gebid het en gehoop het toch dat hierdie kruisiging nie sal gebeur nie. Maar Hemelse Vader, deur dit alles word ons herinner dat U ook uitkoms gegee het, dat U ook weer vir hom lewend gemaak het op die derde dag. En hoe ons in dit alles hoop kan vind in die lewe, deur die pyn en die swaar kry wat Jesus ervaar het, dat wanneer ons ook pyn en swaar kry ervaar, dat ons ook deur dit alles besef, maar ons word sterker. En ons het hoop, plaas ons altyd in U, met oprechte geloof, dat ons kan weet, U sal uitkoms gee. Mag U dit in besonder ook altyd so doen. Seën asseblief ons in die paasnaweek wat voorlê, en Hemelse Vader, mag het vir ons 'n mooi naweek wees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Mooi dag verder vir julle en geniet die paasnaweek. Tot ziens.